So ek is Hanlie van Staden. Ek is die landgoedbestuurder van Celebration Aftree Landgoed. Wel, ek is in Februarie hierdie jaar aangestel as die bestuurder van Celebration. Ek het eintlik baie ervaring in fasiliteitsbestuur, onderhoudsbestuur en projekbestuur. So dit is my agtergrond waar ek vandaan kom, maar ek moet sê Aftree Landgoedbestuur verskil nie soveel van fasiliteitsbestuur nie, want dit kom neer op dienslewering. Ek het 'n briljante span, ek het 'n span van 12 mense. En sonder hulle sal ek nie hierdie werk alleen kan doen nie. Hulle is fenomenaal. Ek werk hard en my span werk hard daaraan om die mense gelukkig te hou. Buiten die gewone onderhoud wat ons dag tot dag, week tot week, maand tot maand doen, is daar gereeld projekte wat ons beplan. Vir die tuine het ons die Salie Awards, het ons 'n silwer toekenning gekry. Ons werk verskriklik hard daaraan hierdie jaar om volgende jaar Mei maand dalk goud, miskien platinum te kry. Buiten dit is ons ook besig om 'n nuwe staproete te bou by ons derde dam by die Vlei Land. Ons is ook besig om die leefstylarea 'n bietjie beter te laat lyk. Ek kan bevestig dat die atmosfeer by Celebration is regtig iets besonders. En ek dink dit het te doen met ons diverse gemeenskap wat ons hier het. As jy deur ons hekke ry, dan is dit asof hierdie natuurwonder jou tref. Want dit voel nie asof jy in die stad is as jy hier by ons kuier nie. Ons het ongelooflik baie aktiwiteite wat ons hier aanbied. By dit alles het ons die stappersgroep, ons het die breiklub, ons het die inkleerklub, ons het lyndanse hier, ons het selfs ballroomdanse hierso wat so goed bygewoon word. Die aktiwiteite word maar gereël deur die verskillende komitees wat ons het en die komitees word saamgestel uit die inwoners uit. Ons finansiële model by Celebration word baie goed bestuur. Ons spandeer ons gelde regtig baie goed, nie aan onnodige goed nie, maar goed wat regtig 'n impak het op Celebration, wat bydra daartoe dat ons inwoners se eiendom beskerm word in die opsig van dat die herverkoopwaarde so goed bly in die omgewing. Ons het gaan kyk na die verskillende aftreeoorde in die omgewing en ons heffings is regtig persentasiegewy die laagste aangepas oor die laaste 5 jaar as enige ander aftreeoord in die omgewing. Ek dink dit is te danke aan ons baie goeie bestuur van ons finansies.